Hallo Sondagskoolmaats. So elke keer het ons in die begin geluister hoeveel boeke daar in die Bybel was. Wie kan vir my sê hoeveel boeke is daar in die hele Bybel? Ja, maats, daar is 66 boeke. Nou wie kan nou vir my sê hoeveel boeke is daar in die Ou Testament? Ja, maats, daar's 39 boeke in die Ou Testament. En wie kan nou vir my sê hoeveel boeke is daar in die Nuwe Testament? Dis reg, daar is 27 boeke. Vir die maats wat dit verkeerd gehad het, onthou weer, daar is 66 boeke in die Bybel, 39 boeke in die Ou Testament en 27 boeke in die Nuwe Testament. Josef, die slim bediende, Genesis 37 tot 41. Josef se pa Jakob was baie lief vir hom en het vir hom 'n baie spesiale geskenk gegee. Dit was 'n pragtige jas met baie kleure. Maar Josef se broers het nie daarvan gehou nie. Hulle was jaloers. Op 'n dag toe hulle in die veld was, het hulle vir Josef as bediende verkoop aan besigheidsmense wat op pad was Egipte toe. Al was Josef ver van sy familie af, was hy 'n goeie bediende en hy het ook vir ander mense met hulle probleme gehelp. Die mense het Josef vertrou en hy het 'n werk gekry in die koning se paleis. Die koning van Egipte het gesien dat Josef 'n slim man was. En daarom het hy vir Josef die regerder van sy land gemaak. Die koning het vir Josef 'n ring gegee. Die koning het ook vir Josef baie mooi klere gegee en 'n goue ketting wat hy om sy nek kon dra. Die geskenk. Josef se broers was jaloers. Hulle het gedink dat hulle pa vir Josef liewer was as vir die ander seuns. Josef se broers het sonde gedoen. Josef het gewerk in die land wat ver van sy familie was, maar Josef was 'n goeie jong man en hy het ander mense gehelp. Vragies. Sal jy God vra om jou te help sodat jy ander mense kan help? Is jy soms jaloers? Voel jy goed as jy jaloers is? Wat is 'n bediende? Hoeveel geskenke het die koning vir Josef gegee? Hoeveel boeties en sissies het jy?